Weesgerus vakantieoord is 3 km buiten Modimolle op die Valwaterpad geleë. Die privaat instansie bied puik vakantiegeriewe aan die publiek ten bate van die weduwee en weesfonds. Weesgerus vakantieoord beskik oor gerieflike chalets in 'n rustige landelike atmosfeer. Die oord het 'n omvangryke reeks sportgeriewe waarvan die swembaddens besonder indrukwekkend is. Daar is ook tennis en pad-padbane, 'n dam en 'n damlapa vir funksies en ontspanning. 'n Cafeteria bied heerlike etes, terwyl Weesgerus ook met gevorderde konferensiefasiliteite en 'n saal toegerus is. Ideaal vir bosberade, vergaderings en geleenthede soos partytjies, bruilofte en soortgelyke sosiale funksies. Weesgerus vakansieoord se gaste keer altyd weer terug weens die puikdiens, aangename atmosfeer en lieflike natuurskoonheid.